Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is op les 4 en hierdie week se titel is om te staan vir die waarheid. Ons gehete teks is in Johannes 3:14 tot 15. Tensoos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir nog 'n les wat ons kan doen. Ek vra dat U dit sal seën en dat U U woord op ons harte sal skryf sodat ons dit kan verstaan en kan uitleef. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 23ste April. Moet om te bly staan. Handelinge 5 vers 28 tot 32 lees soos volg. Het ons julle nie uitdruklik verbied om in die naam te leer nie? En kyk, julle het Jerusalem met julle leer vervul en julle wil die bloed van hierdie man op ons bring. En Petrus en die apostels antwoord en sê: Ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Die God van ons Vaders het Jesus opgewek wat hulle gebring omgebring het deur hom aan die 'n kruishout te hang. Hom het God as luitsman en verlosser deur sy regterhand verhoog om aan Israel bekering en vergifnis van sonde te skenk. En ons is sy getuies van hierdie dinge en ook die Heilige Gees wat God gegee het aan die wat hom gehoorsaam is. Efesiërs 6:10 tot 12 lees Eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy kan staande bly teen die liste van die duiwel, want ons oorlogstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Openbaring 3:11 lees: Kyk Ek kom gou. Hou vas wat jy het sodat niemand jou kroon kan neem nie. Een van die onderskeidende eienskappe van die wildense en elkeen van die hervormers was hulle absolute hul loyaliteit aan God, hulle gehoorsaamheid aan die gesag van die Skrif en hulle toewyding aan die oppergesag van Christus, nie die paus tog nie. Hulle het gedagte, hulle gedagtes was gedeerdenk met Nuwe Testamentiese verhale van geloof en moed. Met Petrus en die apostels kon hulle sê: Ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense, soos in Handelinge 5:29. Hulle het Paulus se vermaaning verstaan. Eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Soos Efesiërs 6:10. Hulle het Jesus se raad ernstig opgeneem. Hou vas wat jy het sodat niemand jou kroon kan neem nie. Soos Openbaring 3:11. In plaas daarvan om hulle te onderwerp aan die tradisies van die Romeinse kerk, het hierdie sterk manne en vroue van geloof die moed gehad om vir die waarhede van God se woord te staan. Die Waldenser was een van die eerste groepe om om die Bybel in hulle eie taal te verkry. 'n Ontroerende verslag van hulle handeskrif van die Bybel, geskryf deur John Leger, 'n Waldense Bybelafskeerder, bevat eerstens 'n inligting van hulle werk, insluitend tekeninge. Die Waldense het die skrifte in geheim in hulle berggemeenskappe van noordelike Italië en suidelike Frankryk afgeskryf. Hierdiges is, is reeds op 'n jong ouderdom deur hulle ouers onderrig om groot dele van die skrif te memoriseer. Spanne van Bybelafskeerders het saamgewerk om moeisaam die Bybel af te skryf. Baie van hierdie jong volwassenes het deur Europa gereis as handelaars wat stilweg die waarhede van die skrif deel. Sommige het hulle ingeskryf by universiteite En wanneer die geleentheid hom voorgedoen het, dele van die skrif met hulle mede medestudente gedeel. Onder leiding van die Heilige Gees op die regte oomblik, wanneer hulle 'n ontvanklikheid aan die kant van sommige eerlike soekers ervaar het, is geselekteerde dele van hulle kosbare skrif gedeeltes weggegee. Baie het hulle getrouheid en toewyding met hulle lewens betaal. Alhoewel die Waldense nie elke Bybelse leerstelling duidelik verstaan het nie, het hulle die waarheid van God se woord vir ewe bewaar deur dit met ander te deel. Spreuke 4 vers 18 sê: Terwyl die pad van die regverdiges is soos die lig van die môreglans wat al helderder word tot die volle dag toe. Salmoe vergelyk die pad waar langs God sy kinders lei met 'n son wat hoor en hoor opkom. As God eenvoudig 'n een kosmiese skakelaar sou aanskakel en die son dadelik in al sy helderheid sou skyn, sou dit ons verblind. Nadat duisternis vir eeue die wêreld oorheers het, het God manne en vroue opgewek wat aan sy woord toegewyd was, wat voortgegaan het om meer te soek. Hoe kan ons in ons gemeenskap ons lig laat skyn deur die lig van Christus uit te straal? Doen ons dit? Kom ons bid saam. Ons jammer sover, dankie vir hierdie les wat u vir ons leer. Help ons om ons lig te skyn deur u waarheid en u helderheid te gebruik sodat ons ander mense vir u koninkryk kan wen. Ek bid dat nie ons self raak gesien word nie maar dat i eerlikheid raak gesien word. Help ons om i te eer in alles wat ons doen. Wat bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.